Okay, goed julle. Ons gaan nou eerstens kyk na die parabool. Onthou julle, ek het julle gesê dat, of ek het vir julle die volgende dokument gestuur. Nou, hoe dit werk is soos volg. Die parabool, hierdie is nou 'n reguit lyn van die funksies en grafieke. Ons begin by funksies en grafieke parabool. Want die reguit lyn is iets wat jy veronderstel is om te weet. Nou, as jy hier kyk, om my x-afsnit te kry, moet ek y gelyk maak aan 0. En om my y-afsnit te kry, moet ek x gelyk stel aan 0, en dan weet ek waar sny hy deur die y en die x-asse. Nou, as ons kyk na 'n kwadratiese funksie, parabool, dan het ons hierdie twee funksies. Eerstens is dit hierdie boonste nommer 1. Ons gaan vandag na hom kyk. Ek gaan ook op die Google Classroom 'n GeoGebra link opsit. Ek het vir julle gevra om GeoGebra te download. Dan kan jy hom oopmaak en ek gaan jou nou wys hoe werk hy. Dit is wanneer jy speel met hierdie getalle, die A, die P en die Q. Ons speel met daai getalle so. En dan die tweede ding is die gewone funksie van 'n parabool, maar ons gaan nou dadelik met hom. Kom ons doen vir vandag eers nommer 1. So ek het vir jou verduidelik hierso. As A, so as ek na die funksie kyk, na die volgende funksie wat A voorstel. So as ek kyk na funksie nommer 1, wat sê f van x is gelyk aan A x min p kwadraat plus q. As ek na die volgende kyk, onthou funksie, wat die ding funksie beteken is, in plaas dat ek geskryf het y is gelyk aan, skryf ek nou f van x, dit beteken dis die funksie van daai grafiek x. So as ons na die a-waarde kyk, dit is al wat hierdie a-waarde bepaal, is as ons na ons parabool kyk, loop hy op of loop hy af. So dis al waarna ons kyk. So as a groter is, dit beteken as a positief is. Hy is 1, hy is 2, hy is 3, hy is 4, dan gaan dit so lyk. So hierdie is wanneer a positief is, dan lyk hy so. En as a negatief is, so hy is 'n minus, sodra al minus iets staan, dan weet ek my grafiek gaan so shape hê. Onthou, hy kan enige plek wees, maar dit is die shape wat hy gaan hê. Hy gaan afwys en die ene gaan opwys. Dit is wat my a-waarde vir my bepaal. Dan as jy weer na die dokument gaan kyk, en nou gaan ons 'n bietjie verder af. Nou kyk ons, wat doen ons q-waarde? Q-waarde beteken die volgende. Hierdie grafiek gaan vertikaal skuif. Hy gaan op my assestelsel skuif. So as ek gaan kyk na, as ek hier gaan kyk, my q-waarde, hierdie q-waarde, al wat hy gaan doen is, daai q-waarde bepaal wat? Of my parabool hier gaan wees, nou skuif hy dalk 2 eenhede af, so hy skuif af, of hy skuif op. Hy skuif net so op en af. Dis al wat my q-waarde vir my sê, is hoe die parabool op en af skuif. Nou, kom ek maak dit vir jou maklik. Kom ons gaan kyk in GeoGebra, die link wat ek vir jou gestuur het. Ons gaan nou kyk, hoe lyk dit? Ek moet net gou vinnig hierso op my funksie iets stel. Daai kwadraat is nie daar nie, die kwadraat is wel hierso. So hy raak kwadraat. Okay. So dit is wat hierdie tabel nou. Kom ons maak a is 1 q, ons maak hom 0 en ons maak p 0. So wat beteken die volgende? Jy kan nou alles sien wat op my skerm is. So al wat die ding is, die ding wat ek vir jou gaan oplaai op jou Google Classroom, gaan jy kan oopmaak met GeoGebra. Nou, al wat dit nou vir jou gaan wys is, dit is 'n lekker ding om mee te speel, sodat jy kan sien wat gebeur as ek ander waardes insit in hierdie volgende plekke. Hier waar a is, ek sit 'n ander waarde in. A is 1. As a 0 is, dan beteken dit
is bietjie fyn, 0, A is 0. As A 0 is, as alles 0 is hierso, beteken dit y is gelyk aan 0. So dit is dis hoekom jy hierso sien jy die groen is 'n reguit lyn. So A is gewoonlik of hy's positief of hy's negatief. As daar niks voor die x kwadraat staan byvoorbeeld, wat beteken dit? Daar staan ons eintlik 1. Dis hoekom kom ons los A op 1. Sit A op 1. Man. Dit is bietjie fyn. So is dit A op 1. Nou, onthou jy ek het vir jou gesê, jou keywaarde skuif hierdie parabool of op, of hy skuif hom af. Kyk wat gebeur as ek met die key, ek vat die slider, kom ek gaan na die plus kant toe. Sien jy, skuif my parabool, skuif nou op. Hierdie onderste punt hier, hy het nou heeltemal wegbeweeg van die 0 af. Kom ons sê, ek gaan key, ek het key 'n minuswaarde. Waar gaan key wees? As hy 0 is hy op hierdie as hier, op hierdie punt op 0. Nou gaan ek in die minus in, wat doen my parabool? Hy skuif heeltemal onder my x-as in. Kan julle sien, as key groter is as 0, sodra key 'n waarde het, kom ons sê key is 'n half. As key 'n half is, dan gaan ek nie 'n x-afsnit kry nie. So as ek y gelykstel aan 0, gaan ek nie 'n oplossing vir x kry nie, want daar is nie 'n punt wat deur my x-as gaan nie. Hy gaan wel net deur my y-as. En ek gaan jou nou wys, hoe bepaal ons hierdie volgendes, hierdie draaipunte en my afsnitte. Nou wat gebeur as ek aan die p-waarde verander in hierdie formule hierso? Nou het ek 'n x kwadraat daar, maar nou kom maar iets by, nou het ek 'n x plus 2. Kom ons kyk waar lyk dit as ek plus 2 het. Nou het ek 'n x, ek het 'n 2 waarde. So wat gebeur? Hoe meer hierdie waarde skuif, maar kyk gou mooi, wat gebeur hier? Hierdie minus, hy wys vir my minus 2, maar ek het dan 2 positief hierso. Nou wat gebeur hier? Omdat my formule, ek gaan jou nou op die blaai wys, omdat my formule, of my funksie se standaardvorm, 'n minus daar het, om hierdie grafiek na die regterkant toe te skuif, wat moet ek daar insit? 'n positiewe 2. So as ek 'n positiewe 2 daar insit, dan bly die ding minus. As ek 'n minus 2, kom ons sê ek gaan minus 2. Ek skuif 2 eenhede links. Dit beteken ek skuif 2 na die minus toe. So as ek 2 na die minus toe skuif, wat gebeur hier? Hoekom is die ding positief? Want minus en 'n minus gee vir my 'n plus. 'n minus en 'n plus, hierdie regterkant is mos plus. So 'n minus en 'n plus gaan vir my 'n minus hier gee. So dit is al wat gebeur met hierdie funksie. Ek skuif of horisontaal, P laat my horisontaal skuif, Q laat my vertikaal skuif, en A, wat doen A? A maak of bo, kyk as ek A minus toe gaan, sien julle hier het my hele ding omgedraai, nou wys my parabool af. As ek A minus toe gaan, dan is my parabool af. Maar wat doen my A nog? Hy trek hom of na mekaar toe, nou raak hy dun, of ek vat hom op, hy is op, maar hierso is hy op sy wydste, hoe kleiner ek, of hoe meer hy gaan, hoe kleiner raak hy, kyk hoe dun is hy aan nou. Ja? So dit is wat my parabool funksie behels, wat gebeur met my parabool. So jy gaan sien in jou handboek, was daar nou baie maniere. Het was 'n baie lang verduideliking van alles, maar die basiese funksie wat jy moet weet, is maar net dat, ek net hierdie ding vat, laat hy volle skerm is. Ja, so wat gebeur maar net is, dat my A laat hom op en afwys, en hy bring hom in, of hy vat hom uit. My keywaarde skuif my parabool op, of hy skuif hom af. En my p-waarde in hy ding, wat doen hy met my parabool? Hy skuif my parabool kante toe. So ek gaan links en regs. Nou kom ons hak gou 'n bietjie vas by die kant toe skuif. My standaardvorm vir my parabool is die volgende. F van x
Ons werk mos nog eers op nommer 1, ons gaan nou na nommer 2 toe gaan. Of vandag gaan ons net op nommer 1 werk, ons sal môre 2. Nou het ek a x min p kwadraat plus q. Onthou, as hier nie 'n q-waarde is nie, wat beteken, wat doen q? Q skuif my parabool op of af. So as daar nie 'n q-waarde is nie, dan gaan my parabool nie eenhede skuif byvoorbeeld nie. Hy gaan dalk net daar op hy normale punt lê. Selfs met die p-waarde. As ek nie 'n p-waarde het nie, beteken dit my parabool se middelpunt gaan deur my y-as loop. Kom ons vat 'n voorbeeld. Ek het die funksie f van x is gelyk aan x, kom ons sê, hier gee hulle vir my minus 2 kwadraat plus 1. Nou wil ek gaan uitwerk. Wat beteken dit? Waar gaan hierdie ding deur? Wat kan ek dadelik sien? Wat doen my p-waarde? My p-waarde skuif my parabool of regs of links. As die 'n minus is, gaan my parabool in die regterkant sit. Hoekom? Want my oorspronklike funksie is minus p. Wat gee vir my 'n minus? As ek 'n minus hier ingesit het, gaan hy nog steeds minus bly? Nee, ek het 'n plus hier ingesit. So dit beteken ek het gesê ek wil 2 eenhede regs skuif. Ek wil plus met 2 eenhede na die plus kant van my as toe gaan. So plus 2 en 'n minus gaan vir my 'n minus gee. So, onthou die volgende, hy gaan nou agterste voor hom werk. As hier staan minus, dan is ek eintlik in die regterkant. As hy sê plus, gaan ek na die linkerkant. So minus beteken ek gaan soontoe. Plus beteken ek gaan soontoe. Ek gaan jou nou, die was nou net om 'n gehele beeld van dit te kry. Ek gaan nou vir jou wys wat gebeur, hoe kry ons 'n x-afsnit, hoe kry ons 'n y-afsnit en hoe gaan ons 'n draaipunt. Wat is die draaipunt van 'n parabool? As ek 'n parabool hier het, daai punt, daaronder, daar waar hy draai, daai punt soek ek. Want dit gaan my laagste punt wees daar waar my parabool draai. Voordat ek verder gaan, 'n symmetrie as beteken, as ek hierdie blaai vat en ek vou hom in die helfte. Nou vou ek my blaai in die helfte. Soos dat jy 'n jet sou gevou het, weet julle altyd jetjies vou in die klas en mekaar rondgooi. So as ek die blaai oopmaak, dan lyk hierdie kant dieselfde as die kant, hulle is dieselfde grootte. Daai vou van my, daai lyn hier wat hier deurloop, dit is basies my middelpunt, my middellyn van daai ding, né? Want hy verdeel die blaai mooi in twee, al twee kante lyk dieselfde. Selfde vir die parabool. Daar waar my parabool kom, daai onderste punt is my laagste punt, dit is ook my middelpunt. So die x-waarde, x is mos hierdie as hier onder, so my x-waarde van hom, as ek 'n lyn so deurvat, beteken dit is mooi die middelpunt, al twee kante gaan dieselfde lyk, so hierdie is my symmetrie as. Symmetrie as. Goed, kom ons kyk gou na 'n voorbeeld. Daai pakkie wat ek jou wel gegee het, kom ons gaan gou na hom toe. Nee. So hier is my pakkie. Ek wil nou weet, hoe gaan ek, sien julle, het ek vir jou gesê, die symmetrie as is die p-waarde. P-waarde is my x-waarde van daai draaipunt. Want ek gaan jou nou wys hoe kry ek die x en die y-afsnitte en my draaipunt. So hierdie grafieke wat ek vir jou hier gegee het op die blaai wys net vir jou elke funksie is anderste. Sien julle daar, g van x, waar is g van x is hier bloue? Hy is plus 4. So daar gaan hy deur punt nommer 4, dis sy laagste punt. So hy het van 0 af al die pad 4 eenhede opgeskuif. So sy q-waarde het neergeraak. H
H is die ene wat deur 2 gaan. Sy kiewaarde het meer geraak met 2 eenhede. F van x was net x kwadraat, daar was niks langsom aan die agterkant nie. Waar is x? So sy x kwadraat ene is daar onder, want daar is geen ander nie. En y is hierdie onderste ene wat 2 eenhede afwaarts geskuif het. So vir ons kiewaarde, plus by die kie beteken op en minus af. By ons p-waarde, dis die ene wat ek hier vir jou gegee het. F van x is hierdie middelste ene, daar is ons by die 0. Nou het ek hierdie ene in die linkerkant, wat na die minus toe gaan, kyk gou, hy is x plus 1. Hoekom plus 1? Want ek gaan een eenheid negatief toe. So ek het, mos nou, daar staan eintlik minus 1 mos altyd. Maar nou gaan ek nog 'n minus 1. Ek wil minus 1 gaan, so minus en 'n minus gee vir my 'n plus 1. So ek het een eenheid minus toe gegaan. Hierdie ander ene wat aan die regterkant is, ek het een eenheid na die regterkant toe gegaan, so hy wys in minus. So minus beteken regs en 'n plus gaan linkerkant wees, né? Kom ons kyk. Hierso. Hoe kry ek 'n draaipunt? Hier vra die vraag, gegee f van x is gelyk aan 2 hakkie x minus 1 hakkie kwadraat minus 8. Skryf die draaipunt neer. Nou kom ons kyk gou-gou. Hoe gaan ons 'n draaipunt kry? Jy gaan sien, hierso het ek vir jou in 'n wolkie gesit. Draaipunt is altyd op daai formule. As ons die funksie het, is die draaipunt die minus p-waarde en die q-waarde. Daar's 'n rede hoekom daar staan minus p. So ons funksie wat vir ons gegee is, f van x is 2 was dit minus 1 of was dit 'n plus 1 daar? Ja, minus. So, ek het vir jou gesê die draaipunt vir hierdie spesifieke funksie, die ene wat het ax minus p kwadraat plus q, daai draaipunt gaan altyd wees minus p-waarde en die q-waarde. Onthou, ons moet dit skryf in as koördinate. Dis die x-koördinaat en dis die y-koördinaat. So hoe kry ons die draaipunt? As ons kyk na daai ene, waar gaan hy draai? Minus 1, maar ek sê vir jou, jy moet die minus p-waarde van hom gee. So vir daai eerste ene, die draaipunt, gaan wat wees? As ek sê minus p en daai waarde, kom ons maal die twee met mekaar. So hier gaan ons nou staan in minus 1 eintlik, né? In p se plek, ons sit in minus 1 daar staan ons minus 1, en die minus p-waarde, p is ons minus 1. So minus 1 maal minus 1 gaan vir my 'n positiewe 1 gee. Ons ry altyd net die teken om vir die draaipunt. As daar minus staan, gaan jy by jou draaipunt die positiewe waarde skryf. As daar positief hier is, gaan jy die negatiewe waarde vir jou draaipunt skryf. So ons het die p, wat is q? Q is hierdie waarde. So my draaipunt gaan wees op die punt 1 en minus 8. Dit beteken ek kan klaar sien, hierdie parabool het een eenheid regs geskuif van my vertikale y-as. Het hy 1 punt geskryf, want dit is my x-koördinaat en dit is my y-koördinaat. Wat was vraag 2? Vraag 2 het vir ons gevra wat? Werk die x en y afsnitte van f van x. So kom ons kyk vir die x afsnitte. Kom ons begin eers by die y is gewoonlik maklik. So y afsnit, dan stel ons x is gelyk aan 0. So oral waar x is, gaan ons nou 'n 0 ingevul word, né? So as ek het y, dan f van x en y is dieselfde ding. Y is gelyk aan 2 maal met, wat is x? X is mos nou 0. 2 maal met 0 minus 1
kwadraat minus 8. So y is gelyk aan, onthou ons maal nog nie die 2 in nie, ons maak eers klaar met die hakkie. 2, 0 minus 1 is minus 1. Nou minus 1 kwadraat, minus 1 maal minus 1 geef my 'n positiewe 1, minus 8. So wat is die y is gelyk aan? 2 minus 8 geef my minus 6. So my y afsnit is wat? Onthou, ons moet dit in koördinaatvorm skryf. Daar waar y minus 6 is, wat was x hierso? Ons het ons x gelyk gemaak aan 0. So ek gaan hom skryf 0 minus 6. Dis my y afsnit. Kom ons kyk na my x afsnit. X afsnit stel y is gelyk aan 0. Nou maak ek my y 0. Waar is my y? My y was voor die gelykaanteken. So ek het 0 is gelyk aan wat? 2 maal met 'n x minus 'n 1 kwadraat minus 'n 8. So wat het ek nou? Nou het ek weer 'n vergelyking. Gewone vergelyking, ek moet hom uitwerk. Die maklikste is, ons wil x aan die een kant hê en die konstantes aan die ander kant, want ek wil x uitwerk. X is my onbekende. So ek vat my minus 8 en ek skuif hom oor. So minus 8 skuif hom oor raak, 8 is gelyk aan 2 maal met x minus 1 kwadraat. Wat kan ek nou doen? Ek kan nou sê, die 2, waarmee ek maal, kan ek mos gaan deel, die kan dan raak ek ontslaaf van die 2. So ek gaan deel met die 2 en daai kan, 8 gedeeld deur 2 is, 4 is gelyk aan x minus 1 kwadraat. Wat het ek nou? Ek het nou aan hierdie kant 'n kwadraat en ek het aan hierdie kant 'n 4. Wat is 4? 4 is mos die kwadraat van 2. So ek kan eintlik gaan en ek kan gaan sê vierkantswortel van hom en vierkantswortel van hom. So ek kan sê vierkantswortel van 4 is mos wat? Plus minus 2 is gelyk aan vierkantswortel van x minus 1 kwadraat geef my x minus 1. Wat moet ek nou doen? Nou moet ek sê, hierdie ding, ek moet ons nou x kry, x gelyk aan 0. So hier is 2 opsies, ek het 'n plus 2 en ek het 'n minus 2. So ek het eerstens, kom ons doen die eerste ene. Plus, jy hoef hier plus te skryf, 2 is gelyk aan x minus 1, of minus 2 is gelyk aan x minus 1. Kom ons werk x uit. So hier is x, ek vat die minus 1 oor, hy raak plus. So 2 plus 1 is 3 is gelyk aan x, of minus 1 ons vat hom oor, hy raak 'n plus. Minus 2 plus 1 geef my minus 1. So x is gelyk aan minus 1 of x is gelyk aan 3. Maar nou, afsnitte, ek moet hulle skryf in koördinaatvorm. Kom ons skryf hom in koördinaatvorm. Vir hierdie eerste ene, waar, kom ons sê, x afsnitte is wat? My eerste x afsnit, x waarde hier is 3. Wat is my y waarde? Ek het my y 0 gemaak. So daar waar x 3 is y 0. En hier waar x minus 1 is y 0, want ek het 'n 0 ingesit. Nou het ek my x afsnitte en ek het my y afsnitte. En ek het my draaipunt gekry. So ek kan eintlik nou na regte my parabool teken. Kom ons teken gou hierdie spesifieke parabool. En dan gaan ek vir jou die ander vrae verder wys, dan kan jy verder gaan. Dan doen jy vir ja, kom ons kyk eers na die parabool. Die skets van hom. Okay. Jy gaan dit nou netjies met hulle lineaal doen. Het ek hulle lineaal by my. Hou vas. Nou het ek lineaal, teken vir my 'n assestelsel. Jy kan hom teken so groot as jy wil, solank jy net alles mooi inpas. Okay. Nou deel ek hom op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Okay, die ene gaan 7 hê. Maar ek moet hom, ja, hy gaan 7 hê. Kom ons maak hom maar net, okay, check it. 1, 2, so hierdie is, ons kan ons pijltjies insit, want hy gaan verder. Dit is my y-as, hierdie is my x-as, en jy kan hom gaan nommer vir jou as jy wil, of jy hoef hom nie te nommer. Kom ons kyk gou gou. Eerstens, voor ons by die draaipunt kom, wat is my y-afsnit? Waar gaan ek deur my y-as by? Minus 6. So hieronder het ek 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hierso is waar ek deur my y-as gaan. Okay, kom ek maak vir myself 'n kolletjie daar. Waar gaan ek deur my x-asse? 3 en 0 en min 1 en 0. Waar is min 1? Hierso is min 1, 1, 2, 3. Hierso is 3. So my parabool gaan so iets loop. Hy gaan kom en hy gaan daar deur gaan. Waar is my draaipunt? My draaipunt is hier. Hierso is 1. 1 is die minus 7 is, kom ons sê minus 8 is hierso. Dit gaan my draaipunt wees. Al wat ek nou doen, om hom te skets, vat ek net, ek is daardeur, en ek is deur daai punt, okay. Nou moet ek hulle nommer, hierso, y-as is wat? 0 en min 6. Draaipunt, hoe lyk my draaipunt? Hy was 1 en min 8. Wat is hierdie koördinaat hier? 3 en 0. Koördinaat hierdie kant, min 1 en 0. Sê nou hulle vra vir jou om 'n simmetrie as te teken. Waar gaan my simmetrie as is? My simmetrie as is mos hierdie middelpunt. Onthou jy, ek het vir jou gesê die middelpunt. Dan gaan jy net fisies gaan en jy gaan so en jy gaan sê dis jou simmetrie as. Okay? Simmetrie as. Simmetrie as. Dit is al wat jy moet ken. Jy kon nou net hierdie skets bietjie mooier gemaak het as myne is bietjie knap gemaak. So, as jy nou gaan kyk, kom ons sit gou hierdie waardes in daai slider wat ek vir jou gaan gee. So, ons het gesê A was 2. A is, nee, 2. Q was min 8, as ek reg was. Kom, myne gaan net by minus 5, kom ons stel sy settings. Ons soek, kom ons maak 10. En maximum 10. So, Q, wat ons tot by? Minus 8. En P was min 1. Nou, ek moet nie hier by min 1 wees nie. My waarde, hierdie waarde moet minus 1 wees. So, my slider gaan na x is minus 1. Kyk gou, ons het 2x minus 1 kwadraat minus 8. Kom ons zoom bietjie uit. Ok, so gaan jou parabool uit. Nou, as jy die punte wil sien, klik ek net hier op hierdie 3 dooitjies en ek sê special points. Nou wys hy vir my hierdie punte. Wat is die punt hier? Sien julle C is 1 en min 8. Wat was my draaipunt? 1 en minus 8. Wat is my x-afsnit? Dit is mos, my y-afsnit. Dit is mos waar ek deur my y-as kom. Punt D, 0 en minus 6. Kom ons kyk die x-afsnit hier. Is 3 en 0 en my ander x-afsnit is minus 1 en 0. So jy kan jou som, jy kan hom gaan doen, want as jy direk jou funksie in GeoGebra gaan insit,
Nou gaan hy wel vir jou die skets gee, maar jy gaan nie weet hoe het ek my x-afsnitte gekry, hoe het ek my y-afsnit gekry, en hoe het ek my draaipunt gekry. Dit is wat jy moet oefen. Jy kan jy algebra gebruik om jou te help, en om jou antwoorde te toets, en jy kan gaan rondspeel met hom, dan kan jy sien, hoe lyk dit as jy so 'n grafiek wel teken. So, wat ek wil hê jy moet nou doen, vir vandag, ons het nou gekyk na die draaipunt, ek het jou gewys hoe kry jy x en jou eie afsnitte, hierso is ons funksie wat ons geteken het, ons het hom geteken, hierdie was die ander ding. Nou, my waardeversameling en my definisieversameling, dit is wat jy wil weet. Nou, wat is my definisie en wat is my waardeversameling? As ons gaan kyk na definisieversameling of my definisiegebied, definisiegebied verwys na my x-as toe. So jy gaan sien, hy verwys altyd na my x-as toe. Nou, kom ons gaan kyk na hierdie parabool x. So hy wil nou weet, as ek na die x-as toe gaan, hy gaan altyd wees, hierso het ek 'n x en 'n x-afsnit, maar alles van my x-waardes is positief. So, dit beteken, al wat jy by 'n parabool, by jou definisiegebied, al wat jy gaan doen is, jy gaan elke keer sê, x is 'n element van 'n reële getal. Want ons werk mos nou nie met komplekse getalle nie. Jy gaan net sê, x is 'n element van 'n reële getal. Dit is vir jou definisiegebied. Kom ons gaan kyk na my waardeversameling. Waardeversameling van f van x. My waardeversameling van f van x is, ek skryf hom net, y is groter as gelyk aan minus 8. Hoekom skryf ek hom so? Want, hierso is ek op my laagste punt. So vir alle is die enige waardes onder minus 8 van y? Nee. Vir alle waardes van minus 8 af, het ek 'n y. Hy ding gaan tot weet jy waar nie, hy kan tot, is oneindig waantoe hy gaan. So ek skryf net y is groter as gelyk aan minus 8, want dit is my laagste punt. Sê nou my parabool het afgewys, wat sou ek geskryf het? Y is kleiner as gelyk aan wat se kol ook al daar waar my y-waarde, y-koördinaat van my draaipunt was. En dan die laaste vraagie van hierdie is, f sê vir ons, as f van x met 5 eenhede vertikaal opwaarts geskuif word, en met 2 eenhede horisontaal na links geskuif word, skryf die vergelyking van die resultante funksie in die vorm y is gelyk aan. So wat wil ons weet? Wat skuif? Ons skuif 2 eenhede na regs. So p gaan plus 2, wat saam met die minus 1 gaan. Ons kry plus 2 by. En ons skuif vertikaal op. So minus 8 plus 5. Minus 8 plus 5 geef my minus 3. En minus 1 plus 2 geef my 'n plus 1. Dit is so eenvoudig soos dit. So wat jy nou gaan doen is, nou doen jy hierdie oefening 1. Voltooi daai hele oefening. Al vat dit jou 2 dae om te voltooi. Voltooi hom, want met hierdie oefening gaan jy kan inoefen hoe skuif jou assestelsels en jou waardes soos dit hulle verander op jou kartesiese vlak. Ek gaan hierdie GeoGebra link gaan ek op die Google Classroom sit en julle gaan sommer weer die funksies en grafieke gaan ek ook oplaai sodat julle dit het, maar julle het dit mos nou die dag gekry toe julle rapporte kom haal het. En die video van ons lesie gaan ook al op wees. Ek hoop dit help julle en ek hoop julle het dit geniet.